Op die randjie van oorlog uit Kommando van Perde en Manne deur Denise Ruits. Toe ons in Pretoria aankom, was dinge besig om tot 'n punt te kom. Dreigende briewe wisselinge is tussen die Transvaal en die Britse regering gewissel, en met elke gepubliseerde kabelgram en die antwoord daarop het die spanning toegeneem. Die Transvaalse hoofstad was alreeds 'n gewapende kamp. Artillerieeenhede het deur die strate geparadeer en kommandos uit die platteland het dagliks deur die dorp gery op pad na die Natalse grens. Die geknal van geweerskote uit die omliggende koppies het weer klink waar honderde manne hulle skietoefeninge gehou het. Volgepakte treine vol vlugtelinge wat voor die komende storm pad gegee het, het na die kus vertrek en besighede het tot 'n stilstand gekom. Wanneer ek terugkyk, dink ek dat die oorlog onafwendbaar was. Ek is seker dat die Britse regering vas van plan was om die saak te forceer. Hulle was die vernaamste skuldiges, maar die Transvaalers het ook beklei gesoek. En na wat ek in Pretoria tydens die paar weke voor die ultimatum gesien het, was ek oortuig dat die boere in elk geval op 'n konfrontasie sou aandring. Ek het self geen haat teenoor die Britse volk gekoester nie. Van my pa se kant af het ek Hollandse en Franse hugenote bloed, terwyl my moeder, reeds jare lank oorlede, 'n volbloed Noorweër uit die Noord-Kaap was. Vir my was een ras maar baie soos 'n ander. Tog, as 'n Suid-Afrikaner, moet 'n mens vir jou land veg. Verder het ek myself nie te veel aan die verdienstes en tekortkominge van die geskil gesteur nie. Ek het na die moontlikheid van oorlog met die oë van die jeug gekyk en het net die bekoring en die avontuur daarvan raak gesien, totaal onbewus van die gruisamehede en ellende wat daarmee gepaard gaan. Ek was 17 jaar oud en dus te jonk om as 'n burger opgeneem te word. President Kruger self het die probleem vir my opgelos. Een oggend, toe ek by die regeringsgebou was, het ek hom en my pa in die gang teengekom. Ek vertel toe vir die president dat die veldkornet se kantoor geweier het om my vir krygsdiens in te skryf. Die ou man het my vir 'n oomblik op en af bekyk en toe gebrom. "A bit you bear," sê die Engelse, "is 3-10-1. Sal jy vir my 3 rooi nekke lewer?" Ek het kordaat geantwoord: "President, as ek naby genoeg kan kom, is ek goed genoeg om 3 met 1 skoot plat te trek." Hy het skor gegrinnik oor my jeugdige voortvarendheid en na my pa gedraai en hom gevra hoe oud ek is. Toe hy my ouderdom hoor, sê hy: "Nou ja, meneer die staatssekretaris, die seun moet gaan. Ek het vroeër as dit begin veg." Hy het my toe reguit na die kommandant-generaal se kamer daarnaby geneem, waar Piet Joubert persoonlik aan my 'n nuwe kort Mauser geweer met bandolier en patrone gegee het. Hiermee is ek ewe trots en gelukkig huis toe. Daardie dag het ek die president nogal baie gesien, aangesien ek gewoonlik saam met my pa na sy huis aan die buitewyke van die dorp gegaan het.
Hier het hulle staatsake bespreek, terwyl ek geluister het. Die president het 'n onbeskofte en nors manier gehad, en hy was die lelikste man wat ek nog ooit gesien het, maar met 'n sterk stroewe persoonlikheid wat almal beïndruk het met wie hy in aanraking gekom het. Hy was diep godsdienstig en het Sondag gepreek in 'n snaakse klein dopperkerkie wat hy oor kan die pad laat bou het en waar ek soms na hom geluister het. Dan was daar ook mevrou Kreer, vir wie ek dikwels met haar melkemmers in die agterplaas gesien het. Sy het melkkoeie aangehou en melk aan die bure verkoop. Een keer het sy vir ons koffie gebring terwyl ons gekyk het na 'n prent van die standbeeld van haar man wat op die kerkplein opgerig sou word. Die president is uitgebeeld en aangetrek soos 'n ouderling in die kerk met 'n pruiskuil op sy kop. Die ou dame het aan die hand gedoen dat die hoed uitgehol moes wees en met water gevul word om as 'n drinkbak vir die voëls te dien. Ek en my pa het op pad huis toe hartelik oor haar naïwiteit gelag, maar ons het saamgestem dat het gaaf van haar was om aan so iets te dink. Ek het ook vir Piet Joubert, die kommandant-generaal, geken. Benevens vir sy besoeke aan Bloemfontein, was sy seun Jan en ek vriende, en soms is ek saam met Jan huis toe om oor die komende oorlog te gesels. Gewoonlik was sy pa dan ook daar. Hy was 'n goedhartige, welmenende ou heer, wat in die verlede nuttige werk in die kleiner veldtogte gedoen het. Hy het my egter die indruk gegee dat hy ietwat verward is deur die swaar verantwoordelikheid wat nou op hom rus, en ek het gevoel dat hy nie vir die druk opgewasse is nie. Eenmiddag het hy my 'n kabelgram gewys wat hy ontvang het van 'n Russiese vereniging wat aanbied om in geval van oorlog 'n ambulans uit te rus. Toe ek hom sê dat ek dink dat dit 'n goeie idee is, was ek verstom om te hoor dat hy dit van die hand gewys het. Hy het gesê: "Jy sien, my seun, ons boere hou nie van hierdie nuwer wetse idees nie. Ons bossiesmiddels is goed genoeg." Op 'n ander geleentheid het hy die feestverrigtinge beskryf toe die Delagoa Bay spoorlyn in gebruik geneem is en hy dit as opperbevelhebber van die leer moes bywoon. Hy het gesê dat die Portugese 1000 troepe te ere van hom laat paradeer het en dat hy langs die gelederen afgestap en elke liewe soldaat se hand geskud het. Persoonlik het ek baie van hom gehou en hy was altyd vriendelik en vaderlik teenoor my, maar ek het gevoel dat hy onbevoeg is om 'n leer aan te voer en dat het jammer is dat 'n jonger man nie in sy plek aangewys is toe die oorlog uitgebreek het nie. En nou het die dae vinnig verbygegaan. En in September 1899 het dinge so ver ontwikkel dat die Britse troepe tot by die westelike grens van Transvaal en die Vrystaat opgetrek het. Ander troepe was op die water, terwyl groot boeremagte op die verskillende fronte gemobiliseer is. Komitees en afvaardigings het van die Kaap afgereis om ter 11 ure pogings aan te wend om die katastrofe van oorlog te verhoed. Maar dit was duidelik dat dit te vergeefs was en dat daar van beide kante af geen bereidwilligheid was om verder te onderhandel nie. My oudste broer Hjalmar, na Noorweegse oom vernoem,
was in Europa bezig om in die regte te studeren. Maar my pa het hom reeds per kabelgram laat weet om terug te komen. Mijn tweede oudste broer, Hubert, na die commandant-generaal vernoem, is een jaar ouder as ek. En alhoewel hy ook nog nie vir burgerregte gekwalificeer het nie, was hy van plan om vir diens aan te meld. Die twee jonger broers is echter teruggestuur skool toe. Ek en Joubert het ons voorbereidings lank voor die tyd al gedoen. Ons perde was in 'n goeie kondisie en ons saalsakke gepak. My broer het 'n flink sweetvos gehad en ek 'n sterk klein besoete pony en ons was gretig om in die pad te val. Baie van die plattelandse distrikte was reeds opgeroep, maar nog geen Pretoriase manskappe is aangesê om aan te meld nie. Ten einde laaste, op die 29ste van September, is die eerste groep beveel om per trein na die Natalse grens te vertrek. Die oomblik toe ons daarvan hoor, het ons gewere gevat, ons perde uit die stal gaan haal, en binnen 10 minute was ons gereed en in die saal. Ons het ons stiefma en haar kinders gegroet, my pa het jare tevore weer getrou, en deur die dorp na die raadsaal toe gery, om van ons pa afskeid te neem. Ons het hom gekry waar hy agter geslote deure met die president en lede van die uitvoerende raad vergader het. Ons het echter ingegaan, en toe ons verduidelik waarom ons gekom het, het almal opgestaan om ons hande te skud. Die ou president het 'n plegtige seën oor ons uitgespreek, en my pa, wat nie daardie skielike vertrek verwag het nie, het ons met 'n hees stem gegroet en gesê hy weet ons sou ons bes doen. Van die regeringsgeboue af is ons op 'n galopstasie toe waar alles in rep en roer was. Honderde vriende en familielede het gekom om die afdeling te sien vertrek. Ten spyte van die menigte op die platform en die oplaai van bagasie en kruikstuig, was ons darm in staat om ons diere te trok. Daarna kon ons nog hand bysit met die wegpak van ammunisie en het verder met ander take gehelp. Toe alles gereed was, het die trein onder die klanke van die Transvaalse volkslied vertrek. Daar was geestdriftige toejuiging, en die wat agtergebly het, het met hulle hoede en sambrele gewaai. Ons was in alle erns op pad na die front. Ek en my broer was nie Transvaalse burgers nie, en ons is ook nie vir diensplig opgeroep nie. Maar het outomaties stryders van die boeremagte geword, toe ons besittings deur 'n treinvenster gegooi en aan boord geklouter het. Min het ons geweet wat lang en moeilike pad na daardie lighartige daad op ons gewag het.